leester juffrou Helene so van Bombela. Vandag gaan ons 'n bietjie saam 'n storie lees. Nou kom ons dink 'n bietjie, die laaste paar weke het ons 'n bietjie saam met Zippy geleer van vervoer, nê. Ons kry vervoer op land soos karre en motorfietsen en fietsen. Ons kry vervoer op see soos bote, lugvervoer soos die vliegtuie, ruimteskepe, lugballonne. Daar's soveel verskillende opsies, maar nou vandag se storie gaan oor twee maatjies wat besluit het hulle wil graag servers wees en hulle wil graag saam met mekaar speel en hulle het interessante maniere gekry om vir hulle 'n serverskip te bou. Het julle al goedjies rondom die huis gebruik om lekker op 'n fantasietog te gaan? Nou kom ons lees 'n bietjie wat hierdie maatjies gedoen het vandag. Hier kom die serovers. Toby en sy boetie Martiens het gewonder hoe hulle serovers kan speel. Die probleem is net dat ons nie 'n skip het nie en hier's ook nie 'n see nie, het Martiens gesê. Toe sien Toby dat mama haar inkopies uit 'n groot kartondoos pak en hy het sommer 'n gawe plan gekry. Toby het gou die leë kartondoos in die sitkamer gesleep en sy kleerkryte gaan haal. Kom ons maak 'n serowerskip, en hy het opgewonde gesê. Hy het serowerprentjies op die kant van die doos begin teken en Martiens het gehelp om die skip tot op die blou mat te dra. Hierdie mat is die see, het Toby gesê. Martiens het 'n oogklap aangesit. Toby het 'n serowerhoed opgesit. Ja, die twee was reg vir die oop see. Hier kom ons, het Toby in 'n serowerstem gegrom. Ons soek na kosbare skatte en hy het gemaak of hy deur 'n teleskoop kyk. Toe skree Martiens, kyk daar! Toby was net so verbaas oor die mandjie, wat skielik by die sitkamer deur verskyn het. Kosbare skatte is in groot letters op die mandjie geskryf. Waar kom dit vandaan? Het Martiens gevra, terwyl Woef ook sommer aan die mandjie gaan sniffel het. Martiens en Toby het hulle swaarde gegryp en na die mandjie gekruip. Oppas, oppas, dis my goed, grom 'n stem agter die deur. Wie wil my skatte steel? Martiens het geskrik dat hy wip en teruggehardloop skip toe. Julle sal moet veg vir hierdie skatte, het die kwaai stem gesê en skielik het Toby en Martiens se pappa in die deur verskyn met 'n speelspelswaard in sy hand. Die twee serowertjies het eers geskrik en toe het hulle geskater van die lag terwyl hulle vir pappa in die kamer rondjag en kielie tot hy val van al die lag op die vloer. Ek gee oor, het pappa gelag. Julle kan maar al die kosbare skatte kry. Martiens en Toby het sommer na die mandjie geduik. Dit was vol toebroodjies en heerlike vrugtesap. Kyk, ek het gaga 'n piknikmandjie vir serowers gemaak, het hulle pappa gesê. Die twee boeties het heerlik gesmil aan die lekker eetgoed. Toe hulle klaar geëet het, het pappa nou nog iets in die mandjie gesoek. Hy het 'n sak vol goue muntstukke uitgehaal. Die heerlikste sjokolade. O ja, serowers hou van skatte, veral as dit van sjokolade gemaak is, lag Toby. Maatjies, ek hoop julle het vandag die storie saam met my geniet oor Toby en Martiens en hoe hulle sommer 'n doodgewone boks gebruik het om hulle skip te maak, sommer op 'n mat gespeel het vir die see en sommer mandjies vol skatte bymekaar gemaak het met alles wat hulle by die huis gehad het, sommer toebroodjies en sjokolade en enige iets. So sien julle, julle kan ook goedjies rondom die huis gebruik om 'n heerlike speletjie te maak. Ek hoop julle speel lekker vandag, soet wees en ons sien julle gou-gou weer. Tata! Tot ziens, a junior jive, tot ziens, ons vaai, tot ziens.